Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons gesels vanmôre met iemand wat nou al dekades besig is in die Afrikaanse musiekbedryf. Jakkie Louw is hier by ons vanmôre in die ateljee. Goeiemôre, Jakkals. Môre, hoe gaan met julle? Baie lekker, dankie. Baie lekker. Kan ek nou eers sê, ek weet nie wat die kamera doen met jou gesiggie nie. Hy maak dit meer. Gesiggies. Ja, Hoe lyk, o, daar sien ek gesiggies. nou op die kamera. Dit lyk daar's baie gesiggies. Die mense kan dit sien. Hoor hierso, die suit wat jy aan het. Die jakkie pakkie. Dis 'n jakkie pak. Ja. Ek is baie vol vir myself vanoggend. Ja, maar- Net om te gesê geluk met 10 jaar. Dis eintlik hoekom ek dit gedoen het. Ja, maar nou, dis nie net jakkie pakkies nie. Daar's onder andere jakkie plakkies. Ja, Wat daar's jy ook nie- hoedjies. Kyk, baie mense wil hierdie wat ek nou aan het koop. Maar jy kan dit nie koop nie, want ek het net een en dis myne. So ek het besluit om G-strings te maak. Kan die mens baie mense daarvan koop? Ja, dit is nou die jakkie G-string. Kyk gou daarso. Ja, ek gaan hom nie aanpas nie. Ek weet nie of jy vir my gooi nie, maar ek gaan hom nie aanpas nie. Jou gesig is op 'n sensitiewe plekkie. Maar anyway, ja, jakkie plakkies, jakkie. Ja, kyk, my goedere, dankie. My goedere wat ek verkoop by die konserte is mos maar die jakkie kappies. Dan dit is nie my naam nie. Ek wil net sê Liz Meyering het my gesê, jy noem dit nie 'n joet nie, dis 'n jakkie kappie. Dis haar naam, dis nie my Dis naam. sy. Maar copyright daarso. Okay, so ek het die broeke, die sokkies, en Ja, die blomgoedjies, daai blompatroontjie. My ma, nee, het toe ek 'n laaitie was, het sy nog so 'n stelletjie van daai bruin en oranje en geel blommetjies, plekmaatjies gehad. Jy kon mos alles van dit koop. Ja, kyk, Gordyne. Eintlik matrasse. Matrasse is eintlik die groot ding gewees. Ja. Matrasse, almal, ek kry baie sê mense vir my, ek het so strandstoel gehad of so gordyne in die karavaan, sê ek's matrasse gewees, matrasse. Met daai bruin, geel en oranje Ja, daai blommetjies. patroon, ja. Ja. Ek's mal oor dit, ja. Ja, dis jou ding, dis jou ding. Maar wag 'n bietjie, jou ding is ook, wel, dis een van jou dinge, is om liedjies te skryf met diere in. Kyk, daar was eers daai drie pikkewyne. 19 jaar terug. 19 jaar terug, maar die middelste ene. Jy sê nooit van die middelste ene. Dis myne. Dis joune. Ja. Maar die middelste ene. Mens wil al wonder altyd oor die middelste ene. En dan was daar die donkie en nou is daar die varkies. Die drie varkies. Die storie van die drie varkies het ons ken as kinders is 'n leuen. Hoekom? Die wolf het nooit, die wolf, ek het die wolf saamgebring. Die wolf het nooit Die wolf van drie varkies nie. Ja, die wolf is hier so. Ek het die masker nou, want dit is vandag net vir die kinders, want die kinders gaan eers môre in skool, die meeste van die kinders. So ek het gedink die wolf het nooit die huis weggeblaas nie, want die varkies was 'n three-piece band gewees. En die wolf het kom klaar dat hulle so oefen in die garage. Toe gaan die garage weer oop, toe blaas die varkies se band die wolf weg. So wolf se naam was eintlik Karen gewees. Karen. Karen, ja. Julle maak Kyk hier maar, lawaai, varkies. Hier is die wolf. Ag, Sal jy vir die kinders, Peer, sal jy omgee om net vir hulle te wys hoe die wolf actually gelyk het? Kan ons net gou Vir die wie se kamera- kinders? Hierso, Vir almal hierso, se kinders. Kyk, Daarso. so, Jennifer, jy geniet hierdie heeltemal te veel. Nee, ek kyk nou hoe die wolf gelyk het. Hierso. So as jy die wolf kan wees, sal ek die varkie wees, okay? Is daar O, wag, hier's twee van hulle. Laat So kyk. jy moet nou so ek gaan die varkie masker aansit, jy die wolf, so jy gaan nou varkie, varkie, laat my in en dan sal ek sê nie by die haar van my kenny ken. Ek kan nie wag nie. Daar was 'n Engelse tune met dit. Ja, jare gelede van Green Jelly in 1992. Little pig, little pig, little pig. 100%, maar dis 'n ander liedjie, maar die storie is dieselfde. Die storie is dieselfde. Okay, So ek laat gaan ons hierdie sien. aansit. Go. Kan nie wag. So jy moet sê varkie, varkie, laat my in. Varkie, varkie, laat my in. Nie by die haar van my kenny ken. Jy kan nie snork nie. Kan jy vir haar varkie masker, want sy snork. Kan jy vir haar Okay, maar nou bietjie erger. Varkie. Varkie, varkie, laat my in. Nie by die haar van my kenny ken. Hoor hierso. Is dit die tune? Is die tune dit in? Ja. Is dit? Is al die maatjies by die huis, as ek sê varkie laat my in, al die maatjies gaan nie by die haar van my kenny ken. Behalwe die pappas met die baarde mag nie saam sing nie. Okay. So dis 'n liedjie. Hoor hierso, maar dis nou weer daar's 'n ding met hierdie storie vertel liedjies, né? Vertel my van die storie vertel liedjies idees. Kyk, die ding is ek hou van country musiek want dit is storieliedjies. En 'n liedjie, 'n lekker liedjie met 'n storie hê. Verstaan jy? Jy kan net 'n ding opmaak en sê hier is 'n tafel en hy's rond en dis my tafel nie. Jy moet 'n storie agter die ding hê. En my liedjies, ek is nou al 27 jaar in die bedryf. So Afrikaans is 100 jaar oud hierdie jaar. So ek is al meer as amper 'n derde van ons bestaan van ons taal. So ek moet iets doen in Afrikaans wat nog nooit gedoen is nie. En so as jy gaan mooi kyk wat ek doen, dis nie baie liefdesliedjies, dis goeders wat heeltemal wack is. Soos ek by feeste kom, dan weet die mense, hulle gaan iets heeltemal anders sien. Ja. My dromme dra 'n donkie masker. Ons het Marula boom, al daai goed het gebeur. So dis iets snaaks, iets anderste. En ek is op daai ouderdom nou, ek doen dinge wat vir my lekker is. Letterlik in enige aspek van my lewe. Ek skryf liedjies oor varkies. Ek bedoel, wie kan sê in hierdie loopbaan wat ons het, ek het varkies liedjies, ek het hoenders wat nie kekkel nie. Ek het 'n donkie, ek het 'n Ek het gedog plaas. daai liedjie is 'n senter wat nie tackle nie. Nee. Senter wat nie tackle nie. So ons hang nie lekker nie. Oh la la. Maar anyway, dis 'n ander liedjie. Dis 'n ander dag se liedjie. Ja. Dis 'n goeie idee. Ja, jy sien daar Ek was my nou. boekie. Hoorie, maar 27 jaar in die bedryf. Ja. As jy so terugkyk oor jou loopbaan, is daar enigiets wat jy anders sou doen? Man, om eerlik te wees, ek wil net sê ek sou nie so hard gewerk het nie, want baie keer doen ons 220 shows in 'n jaar. En dit raak 'n bietjie erg vir die familie. Ek was al 14 jaar getroud al. So ek is baie min by die huis. 1 April was jy huweliksherdenking. Ja, wow, baie dankie. geluk, ja. by the way. Dankie. Dit is, ek weet dis April Fool's Day, okay. Ons het so 'n plan van die begin af, sê ek gaan nooit ooit vergeet nie. Ek sal altyd weet. En as ek vergeet, sê ek, haha. Ja. So ja, dankie. Ek en Ronel is 14 jaar getroud nou. Ons het vir Linke en vir Kara, twee dogtertjies, 10 en 13 jaar oud. En op hierdie stadium doen ek dinge wat vir my lekker is. Die drie varkies maak die kinders gelukkig, want dis 'n kinderliedjie. En as die kinders gelukkig is, is die ouers gelukkig. En dan draai ons en dan luister ons drie varkies en drie pikke wyne en hoe wat die kekkel en daar is 'n ernstige kant, daar is 'n tyd vir 1 miljoen woorde, daar is 'n tyd vir Voshaar Nooi, daar is 'n tyd vir ernstige musiek, want ek's 'n mens. Ek het baie keer gelukkig, baie keer is ek 'n bietjie vir die emosioneler kant. Maar ek dink vir die laaste stukkie van die somer, die drie varkies en hy stream iets verskrikliks, hy het die naweek uitgekom en ek gaan sommer nou sê, hy is op Spotify alleen oor 7000 keer gestream net oor die naweek, wat vir my nogal amazing is. Maar dit beteken ek bly relevant met die luisteraars. So asseblief julle gaan stream die liedjie, like en share en die musiekvideo. Maar jy sê nou jy doen nou nie meer dinge wat nou vir jou nie meer lekker is nie. En ons praat so vandag oor huistakies. Wat se huistakie is vir die aakligste? Wat sien is vir jou die aakligste? Man, waar ons bly is daar baie mure. So ek moet om die huis spuit, die muur spuit. Ja, daai muur spuit. En ek het actually gedink, so as ek nou so omgaan daar agter, daar's 'n swembad. Agter die swembad is daar 'n muurnes, maar daar's 'n seil. Nou moet ek omstap al die pad of ek kan net oorspring. En toe kom ek agter dat ek is nie meer vandag se kind nie. Toe haak jy voet vas. Jep. Toe val ek maar aan held gaan draf. So ek was eintlik alleen by die huis. So ek spring toe en ek gly in my eie skoen en ek val in die swembad, my hoedjie dryf daai kant, die gif dryf daai kant en ek besef as ek nou my kop gekap het hierso, het niemand geweet ek's daar nie, nê? En imagine die opskrif pikkewyn versuip in sy eie swembad. Pikkewyn versuip. Hoorie, ek hou nie van daai taakie nie. Ek gaan iemand kry wat my doen. Jy sê jy doen diep goed ook. Jy het nou die dag het jy op social media 'n plasing gemaak waar jy in die kar gesit het en toe praat jy met die kamera. Toe sê jy, jy was vanaand op 'n weeksaand het jy 'n vertoning gedoen en toe praat jy oor die feit dat dit nie altyd gaan oor die skare wat juig nie, maar dat jy as 'n musikant 'n verantwoordelikheid het om aan te hou jou gitaar slaan ten spyte van die feit dat daar nie altyd skares is wat skree nie. Yes. Vertel 'n bietjie daarvan. Kyk, die ding is, dit is gewoon 'n ding, baie mense, hulle gaan agter die roar of the crowd aan. En ek, al die jare, vandat ek van Bellville af gekom het, ons het geglo in daai kant, die musikante, daai groepie musikante, het gaan eintlik maar oor die musiek, né? As dit gaan oor die musiek, gaan jy nie jaloers wees op die volgende ou wat dit maak nie. Nuwe ouetjie kom in en hy skryf dieselfde tipe musiek as jy. Welkom, kom. Want dit gaan oor die musiek, dit gaan nie oor jou nie. Die dag wat jy oor jouself begin gaan, dis daai selfde dag wat jy maar kan besluit, jy kan maar ophou musiek maak. So ek het 'n Koos Doep tribute gedoen laas jaar wat ek getoer het en nou doen ek by Aardklop en by die feeste hierdie verskriklike hartseer musiek en die mense luister en hulle klap hande so saggies en 'n ander musikant sê vir my, Jakkie, onthou daai respek wat hulle vir jou gee terwyl jy hierdie mooi musiek sing, moet jy vir hulle teruggee. So as jy gaan sit by 'n plek en ons het 10 mense, daar was nou net regtig min mense by die show gewees, het gereën en ek voel self, okay, goed, ek gaan myself bymekaar kry, ek gaan hierdie musiek wat ek geskryf vir die mense sing, want vir daai 10 mense is dit belangrik. En dit is nogal 'n ding wat vir my, en ek toe ry ek huis toe sê ek gaan 'n video maak en sê vir al die musikante, luister op. Het gaan oor die musiek, solank het gaan oor die musiek en glo in elke woord wat jy sing, gaan dit nooit met jou sleg gaan nie. Ek dink ook dis daai respek vir daai mense wat dalk hulle laaste geld gehad het om daai kaartjie te koop vir daai vertoning en hulle verdien daai selfde respek. Of hulle nou 10 mense nie gehoor is of hulle 500 is, hulle verdien daai respek. 100%, ja. So. Hoor, jy praat nou so van jy wat stories vertel. Jy's 'n storieverteller. Ja. So ons toets jou nou vandag so 'n bietjie met 'n speletjie wat ons het. So hier is hoe die speletjie werk. Daar gaan woorde of 'n prentjie verskyn op die skerm. Elke keer as die woord of prentjie verskyn, moet jy Aanpas en daai woord of daai prentjie gebruik in jou storie. Okay, jou eie storie wat jy op die plek opmaak. So ek gaan nou aanhou praat en ek moet dan die woorde ingooi in die storie. Ja. Maar gaan die storie oor die drie varkies? Jy gaan nou maar moet sien hoe dit eindig. Is jy gereed? Ja, ek is Okay, reg, ons okay. tegniese span staan by. Okay, gaan ons. Eendag lank gelede in Pretoria was daar drie varkies. Hulle was 'n rockband gewees. Hulle is eintlik drie boeties gewees. Hulle het vir die bulle geskree al was een van hulle van die Kaap af gewees, want hy was 'n baie goeie varkie, die Kaapse varkie. En toe het hy die strate gevat en het gesê ek is 'n WP varkie, maar al die mense was baie kwaad vir hom gewees tot die wolf, want die wolf was 'n blou bul gewees. So hy het gesê nee. En toe trap hy op 'n spinnekop. Toe hop die varkie so rond en toe sê hy, "Eina my voet, my WP voet het nou seer gekry." En toe sê die ander varkies, "Moenie worry nie, ons gaan vir jou pizza gee." Want dis een ding wat ons weet die wolf nie eet nie. En daar was vark op die pizza gewees. Toe sê die ander varkie, "Maar ek sal kan voor daai het." En toe gaan hy terug Kaap toe, want hy was 'n WP varkie gewees. Toe kom hy agter my WP is bietjie laag op die lak. En toe sê hy vir my, "Okay, nou maar goed, dan gaan ek dalk vir die blou bulle begin skree." En toe kom rooi kappie, maar sy was 'n lion. En toe die rooi kappie daar aankom met haar rooi kappie, toe sê die lions, "Hoor hierso, maar wanneer speel ons weer teen die WP? Want ek wil ook pizza eet." En hierdie storie maak glad nie sin nie. Maar toe is die drie varkies almal by die plaas, almal lewe, behalwe die een WP varkie besluit hy gaan 'n toekoms hê in musiek en hy het begin musiek maak. En ek sal nog 'n foto kom as ons amper klaar met die foto. Yay! Ek wil net sê kudos vir omdat jy nie ophou met die storie nie en jou drie varkies ingewerk het en daar was drie varkies. Dit is fantasties. Tafelberg, hoe cool is dit? Nee? Ek het sien kom, hè. Ja. Baie dankie dat jy vanmôre draai by ons kom maak het. Baie baie dankie. As ek dit nie mis het nie, gaan jy nou vir ons hierna net 'n advertensiebreek daai tune sing van die drie varkies. Ja, drie varkies, want hulle is rockstars geweest. So ek gaan my bril moet aan hê en ek gaan baie attitude gooi. En vir die maatjies by die huis en die pappas en die mamas wat nou dalk nog by die huis is, onthou om te sê, nie by die haar van my Kenny Ken. Alright, so, as die kinders daar voor die TV sit, dis wat jy moet skree as hy daar kom, nê? Varkies, varkie, laat my in. Nie by die haar van my Kenny Ken. Alright, nou maar mooi. Dit net 'n advertensiebreek, dan gaan Jakkie Louw vir ons die drie varkies sy nuwe tune speel. Bly ingeskakel.